elkeen hier aanvaar dat die warmte en die liefde van God die enig hier uitgestraal word. Mag die boodskap wat die Here vir ons bring vir u wat in die toekoms dien. Reg, kom ons word stil oor die Here. Ek is die lewende brood wat in die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy leef tot in ewigheid. Die genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Dit is kom ons in hartlik saam uit Gesang 17, die eerste en eerste vers. Maar die misdaad van die vaders besoek aan die kinders
aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my geboeie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie eintlik gebruik nie. Want die Here sal die wat sy naam eintlik gebruik, nie ongestraf maar bly. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbeid en al jou werk doen. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy het jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaag. Of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak. Die see en alles wat daarin is. Die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en geheilig. Eer die Vader en die Moeder. Dat jy daar verlei mag word in die land van die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan. Jy mag nie egspreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensknegt, of sy diensmaag, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees.
heilige. Ons wat in Christus Jesus is, dit wil sê, almal behoort, kry die beloning van die dood wat ons verdien, maar juist dit wat ons nie verdien, die onverdiende gawe van die ewige lewe. Alles net uit genade. Trouwens, ons hele bestaansreg is net genade. Daarom, want ons van hom hoop ontvang het, wat nie beskaam. Die hoop van die ewige redding en uiteindelik die ewige lewe. Kom ons doen dit van ons geloof. Ons spreek die artikels in ons harte, soos volgsaam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter hemel neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het aan die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog leef en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. So maklik kon nie gesê het, is verby met die mens nie.
die mense na van natuurlik geneig om sy naaste en my as God te haat. Dit sou regverdig gewees het. Dit sou 100% korrek gewees het om te sê almal wat die gedoen is. Maar U het gesê nee. My liefde, my genade, barmhartigheid is net te groot. Ek kan dit nie aan my aan die skepping en my mense doen. Daarom ben ek kom ons môre met groot danksegging aan U. En ons dank U vir die feit dat U ons ten spyte van ons tekort kom. Ten spyte van dat U letterlik niks in ons gevind het wat aanneemlik was. Ons tot U kinders kom. Daarom bly ons dat U vanmôre vir ons weer die hoop op iets sal opvang wanneer ons die Here die woord in gees. Verlig ons harte, ons ore, en open ons oë en ons verstand. Sodat ons as ons hier uitgaan kan sê so spreek die Here Here. Ons bid dat alles in die naam van Hom wat is, Hom wat was en wat kom, die ewige koning Jesus Christus. Die redder van ons siel, ons ook met oogletters wat seker gemaak het dat elkeen van ons redding en ewige lewe kan ervaar. Alles alleen in die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Dit is ons skriftlesing van vanmôre vir ons van Romeine 8 vers 18 tot 30. Romeine 8 vers 18 tot 30. En jy sal nie teer oor dat wanneer een mens by die boek Romeine kom, spits baie gelowiges se oor. Maar die boek Romeine is 'n wonderlike samenvatting van die Christelike leer. En daarom, wanneer Paulus nou hier in Romeine 8 kom, het hy van Romeine 7 af beweeg. Uiteindelik begin al hier in Romeine 1 om ons te vertel van hoe die mens eintlik verlore bly te wees. Romeine 3 maak hy nog meer konkreet. Romeine 5 kom sê, Adam het gesondig en in hom het elke mens die gedoemenis is. As ware soort van waardig. Maar dan kom sê hy, nee, Christus het ons kompleet van die gedoemenis. En dis wat hy nou hier, vanaf Romeine 7 het kom sê, hy sê nog nie, hy is nie die enige mens. Romeine 8 kom sê hy, geen veroordeling die wat in Christus Jesus is. En na hierdie dan bespreek, kom hy dan by vers 18 uit. En daar vanaf vers 18 lees ons die opskrif. Die eersteling van die Gees. Want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word. Want die skepping wag met ryk haastige verlange op die openbare making van die kinders van God. Die skepping is aan nietigheid onderworpe. Nie gewillig, maar te wille van hom wat het onderwerp het. In die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny, van die verganklikheid, van die vryheid, van die heerlikheid van die kinders van God. Want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in waarheid is tot nou toe. En nie alleen dit, maar ons self ook. Ons sig ook van die eerste ding wat Jesus sê. Ons sig ook ons self in afwagting en aanneming van kinders. Namelijk die verlossing van ons liggaam. Want ons is gered in hoop. Van die hoop wat gesien word, is geen hoop nie. En wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien, dan wag ons daarop met volharding. En net so kom die Gees en swak hierdie droom. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigte. En hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is. Omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En ons weet dat hulle wat God lief het, alles ten goede mee vir hulle wat as sy voorneem geroep is. Want die
wat hy van tevore geken het. Die het ook van tevore verordeneer, om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees van baie broers. En die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook geken. So gaat ons saam met die woord van die Here vanmôre. As teksverse kyk ons na vers 24-25. Wat so pragtig daar van ons kom sê. Want ons is gered in hoop. Maar die hoop wat gesien word, is geen hoop nie. Maar wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien, dan wag ons daarop met volharding. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, wat sou u sê is die hooffunksie van 'n preek? Of nog nader aan die lyf, hoekom is daar dominees en waarom luister ons na hulle? U sien geliefdes, niks in die lewe het waarde as dit geen doel nie. Mens kan dalk 'n graspol hier in die middel van die kerk reg voor die kantoor kom neersit, as daai graspol geen doel gaan. Dis steeds by die vraag, hoekom preek dominees? As die predikant se primêre taak is om sonde uit te wys, dan sou enige mens daarin tereg kom verklaar dat hy op sy hier ingestap het met 10 bakstene en nou instap met 20, in plaas van dat al 10 gelig is. As mens egter net verlossing wil preek, verlossing van wat, as daar geen sonde hoegemaak is? Of sou mens net dankbaarheid preek, dankbaarheid waarvoor, as daar geen verlossing van sonde was? Jy sien dis geliefdes, elke preek behoort, soos die Heilige Katekismus ons so pragtig leer, die drie elemente te bevat: sonde, verlossing, dankbaarheid. Maar jy kan steeds vra, ek hoor maar, hoe vat die mense nou kernagtig saam? Dis was ons nog steeds nie weet, hoe preek doen ons. En liefdes, Paulus probeer hier vir ons, eindelijk in die hele Romeine 8, waar mens vers 24-25 net sowel as die hartklop van sy argument sal kon saamvat. Ons is iemand wat glo. Ons is mense wat glo. Ons geloof het net oor geen doel as daar geen hoop is. Anders, wie nie hoop het, die vrees is ding wat mens kan hoor iemand sê, is om te verklaar hy of sy is hopeloos. Daarom liefdes, sou die Amerikaner Brian Chappell dit onverbeter. Die hoofdoel van prediking is om mense hoop te gee. En nie sommer net goed voel, Joel Osteen tipe vervaagde valse hoop nie. Nee, die hoop met hoofletters, Jesus Christus. Daarom leer die woord ons vanmôre die pragtige boodskap. Vir elke gelowige is daar redding wat geanker is in hoop. Vraag is nou, hoe weet ons dit? Hoe weet ons vir elke gelowige is daar redding wat geanker is in hoop? Ten eerste, die anker van hoop sien toekomstige onsigbare voordele aan. Nou geliefdes, wanneer ons by die boek Romeine kom in die Bybel, soos ons mekaar gesê het voor die prediking, spits baie gelowiges se oor. En dit spits met groot aandag, want die kernwaardes van die geloof word gewaarborgvoerig in Romeine gespreek. Trouwens, Filippus belang gekom wat 'n tydgenoot van Martin Luther was. Beskryf die Romeine brief as 'n oorsig en samevatting van die Christelike leer. En toch is het interessant en ook ironies, by die interpretatie van juist die Romeine brief die meeste verskille onder geleerdes bevat. Terwyl die brief juist handel oor die eenheid in Christus van mense van verskillende agtergronde, is daarom om Paulus gereeld, of ons nou Jode of Grieke is, slawe of vrymanne, ons is een in Christus.
tog as mekaar sê, wil die Romeine brief nie so moeilik as om te verstaan as wat sommige dit vermaak. En sy mens baie baie nuut in die geloof is. Natuurlik is dit dan nie so maklik. Maar vir 'n kenner van die woord van God, kom bevestig vir myne maar net die waarheid wat vooraf reeds geleer is in baie fyne besonderhede. Juist omdat Paulus nie hier besig is om sy laaste wil of testament te skryf soos sommige wil nie, maar hulle oorgang van een bediening na 'n ander, plaas homself meesterlik in hulle skoene en dink van hierdie gemeente se lewe help. Paulus was ongetwyfeld goed bekend met die omstandighede van die gemeente. Alhoewel hy eers na die Romeine brief geskryf is, die gemeente waarskynlik self besoek. Hy moes die brief tussen 55 en 58 na Christus geskryf het, beslis voor Nero se vervolging van die Christene in 64 na Christus, waar onder andere ook Paulus heel waarskynlik met die swaard onthoof is. Terwyl Paulus na die Romeine 8 kom, sit hy 'n spreking voor wat hy reeds in Romeine 7 aan die orde gestel het. En ook in Romeine 5 baie klem op gelê. Die mens blyk verlore te wees. Want hy is ellendig en dra die liggaam van die dood. Spesiaal dan verlos hy ellendige mens van die liggaam van die dood, roep Paulus dan uit in Romeine 7 vers 21. Hy antwoord hom regter daarop en sê: ek dank God deur Christus Jesus ons Here. Maar nou weer in Romeine 8 kry ek dan weg met die woorde wat ons in die genade verkondiging gehoor het. Daar is dan nou by die verlossing van die liggaam van hierdie dood geen veroordeling die wat in Christus Jesus is. Dit is die belofte van die verbond van God. Maar God se beloftes van altyd belofte, eis en straf. En daarom is die eis net so belangrik vir die wat nie na die vlees wandel maar na die gees. Dit is hoekom is al hierdie dinge vir mekaar noemens? Want om besef hoe volmaak die goue draad van die Heilige Gees die loop. Na 'n lang bespreking oor ons verlossing en kwytskelding in Christus, kom Paulus dan by ons geleese gedeelte. Hy sê die ganse skepping sug. Die ganse skepping is in barensnood tot nou toe. Kan hy vertaal hierdie woorde onverbeterlik? Selfs die diere, die plante en so meer wat aan die nietigheid onderworpe is, sug met onuitspreeklike verlangen, wagtend op iets beters, iets meer. Nie eens 'n dier wat nie 'n gewete het kan tevrede wees met die huidige toestand van die wêreld, die vervalle toestand. 'N bokwy wat byvoorbeeld sien en toe kyk hoe 'n leeu haar enigste lammetjie vang, kan ons nie anders as om te hoop op iets beters nie. Selfs 'n plant wat verdor, kan ons nie anders as om te wens dat hy vir ewig kon leef nie. Selfs plante voel stryd om oorleef. Maar dit alles is geskied omdat die Heerser oor die skepping, die ondergeskikte van God, homself tot God ontrede. Weens die sonde van Adam, kom deur Romeine 5 ons so pragtig en bevestig Romeine 8 en weer vir ons, is die hele skepping, die aarde, al die plante en so meer, aan die nietigheid van die mond. Daarom is dit ons nou heel te verstaan en logies verklaarbaar dat ook die mens, lewe onder onderhandsing van die duivel, vir die sonde verantwoordelik was en homself so nietig verklaar. Die anders kan, as om te smag na iets beters. Trouwens, jou versterkheid en rekening, alles stop hier. Hy gaan nou maar net dood, dis nou verby. Moet regtig en baie liefde gesê, uiters dwaas wees. Want Christus, daar moet eenvoudig net meer en beter wees. Ons kan tog nie hier op aarde kom, die bestuiding van die lewe verniet trotseer, maar weer net verniet sonder enige doel tot stof terugkeer. En die gaan nie. Dis net nie logies nie, dit maak net nie sin nie. Daarom, hoe sê Paulus vir ons,
Ons het 'n hoop wat nie bestaan nie. Trouwens, die woord die hoop kom hele paar keer in my voor. Dis asof Paulus net nie losgemaak kan word of wil losgemaak word op enige rede van die hoop van ons Here Jesus Christus. Hy ontstel ook aan ons 'n ou kernwaarheid. Want onthou, dis nie Paulus wat hier skryf uit sy eie lewe. Dis iemand wat nie gemaak is in Jesus Christus. Wat onder leiding van die Heilige Gees hier skryf. Inderdaad, 'n egte apostel. Wat beteken 'n gestuurde? Dis daarom kom hierdie kernwaarheid na vore in ons teksvers. Niemand wat bestaan hoop op iets wat hy sien. Wat mens kan sien, is mos reeds bevestig. Dis Paulus vra, as jy sien, waarom hoop jy dan nog? Daarom vroeg hy, so daarom toe. Ons hoop op opsiening, onsiglike dinge. Wanneer vaar verwronge beeld waarvan ons net mooi niks verstaan en geen kennis van het. Want die hoop op iets waarvan hy niks weet nie, tas in die donker. Om hoop en hoop te hê, dit kan toch. Ek kan nie hoop net maar hoop is. Nee. Ons hoop is in dit wat aan ons geopenbaar is. Dat hierdie huidige wêreld nietig, tydelik en verganklik bygevoeg. Ons hoop is met hoofletters Jesus Christus. Maar die ganse skepping, ook die mens self, weer eendag sal kom nie. Want hierdie hele wêreld weer sal herstel. En hierdie hoop, geliefdes, vertroos ons selfs nog meer. Ons gaan nie vir ewig in die hartseer verganklike woestynagtige toestand verkeer. Maar ons heengaan na Christus is die verby met haar ding. Dan sal die hoop met hoofletters, wat nou vir ons onsigbaar is, wel vir ons eie oë gestaan word. Ons sal die heerlikheid van ons Here Jesus en God die Vader aanskou. Saam met hom verheerlik word, ja, ons sal deel hê aan erfenis van ons Here Jesus Christus. Saam met hom word kinders van God verenig is. Trouwens, ons is nou reeds aangeneem deur die Gees. Ons is nou reeds saam met Christus kinders van God. Die bruid van die bruidegom. Ons behoort nou reeds tot die familie van God. Maar wat Paulus onder leiding van die Gees hier kom uitbeeld is, ons wag met onuitspreeklike verlangen om weer die lewer van Genesis 2 om weer te wees wat God ons oorspronklik bedoeling om te wees, namelijk volmaak en sondeloos. Ja, kinders van die Hoogste God. Daarom is hierdie onsigbare voordele en heerlike beloftes wat op ons wag in 'n dag 'n anker van hoop, wat niemand wat met die Gees van God gekleed is kan vervul nie. Twyfel, afskiet of enigiets anders as uit die hemel ons hoop het wat nie bestaan. Ja, saam met die Here skepping, sig ons, is ons self in waaringsmoed, wagte in die wete. Daar is inderdaad iets duisendmaal beters as die verganklikheid en woestynagtigheid van hierdie wêreld. En tweede, die anker van hoop kan nie anders bestaan te kry as deur geduld. Maar geliefdes, nou weet ons, dit lyk vir meeste van ons wat hierdie hoop het, as hierdie verwagtinge moet geplaas word. Ons is dood eenvoudig net te blootgestel aan die lewering van Genesis 3, die gevolge van die sondeval. Daarom van ons weet ook dat die gevolg van die sonde inderdaad die dood self is. Is die grootste straf denkbaar vir die sonde? So nou kan jy dalk hier sit en wonder, jy sien dat ek twyfel oor my hoop en hoofheid is Jesus Christus. Jy sien dat ek my verlosser ontken. Dis net, hoe lank nog? Wanneer gaan die skepping dan nou eendag van sy nietigheid en bose gevolge van die sonde verlos word? Liewe broers en susters, jy vraag nie vir dit nie. En jy smag nie om dominee te na iets beters. Die groot geheim is,
Een kerkeienskap van hoop is juis om met groot geduld op die bevinding daarvan te wag. Want jy sien, 'n mens kan nie hoop en geduld van mekaar skei. Die Griekse woord wat met hoop vertaal is, sê dan ook juis die idee van 'n afwagtende verwagting, wat meestal uitsluitlik op die hoop in God geanker is. En daarom jy is meestal met betrekking tot God gebruik. Hierdie hoop is dus ook 'n toekoms verwagting. Verder is die Griekse woord vir geduld en volharding presies dieselfde woord. Jy sien dus, ons hoop nie net vaag weg en gaan maar net aan. Ons hoef ook nie moedeloos te word nie, want dit is juist die toets. Kan een ek volhard in die geloof? Kan ons die wedloop eindelik voltooi? Ja, kan ons vashou aan hierdie hoop en hoopvelders, Jesus Christus. Al manier ons dus hierdie hoop ten volle sal ervaar, is om geduldig afwagting met volharding te wag op hierdie hoop. Kom ons maak dit 'n baie eenvoudig en prakties. Gestel dat jy ontmoet die lewenspad. En jy weet dis die lewenspad vir jou. Jy koester die hoop om eendag in hierdie lewenspad te tree. Maar dan weet jy, dit kan nie sommer net na 'n dag geskied. Dit neem tyd om seker te maak of een die lewenspad wel 'n lewe saam sal kan bid. Jy weet ook dat die Here sekere vereistes daarstel vir die huweling, dat gemeenskap slegs binne die huweling tot God se eer is. Dit verwys die eenvoudige beginsel. Jy hoop om eendag met hierdie persoon in die huwelik te tree. En daarom, hand aan hand met hierdie hoop, wag u geduldig en volharding. Liefdes, as hierdie eenvoudige vereiste vir hoop waar is van die siende, die aardse, hoeveel te meer nie vir die ons nie sienlike ding, geestelike. Hy wat hoop en volharding van mekaar wil skei, en baie liefde, het geen hoop. Maar, ook hy wat volhard, ook is totaal hopeloos, hoop te vergeefs. Een van die sprekende voorbeelde van ons dag, is die nuwe neiging in Amerika, onder die rykes, dat hulle hoop om nooit dood te gaan. Hulle reken, deur middel van tegnologie, kan hulle liggaam vir ewig aan die gang hou. Geliefdes, ons hoef net te dink aan die ontelbare miljoene ter miljoene mense wat deur die nuwe een verheer is om te besef. Hierdie is nou regtig 'n sprekende voorbeeld van om te volhard in iets hopeloos. Om hoop in hoop te hê, dit kan tog. As ons hoop nie in Christus Jesus is, kan ons, soos Paulus vra, waarom hoop mens dan? Ten derde, die anker van hoop kan op geen manier losgemaak word van geloof. Mag liefdes, in aansluiting met ons vorige punt, daar is julle argument dat niks in die lewe die moeite werd is, as dit geen doel dien, moet ons ook vir mekaar sê, as sien die ware hoop wat ons het, uit na toekomstige voordele en geskied het net same geduld en volharding, help dit nog steeds net maar niks as hierdie hoop nie geanker is in geloof. En dan ook nie sommer net enige opgemaakte dode geloof, nee, die geloof in hom wat waarlike redding vir die mens bring, Jesus Christus. Daarom staan Paulus so pragtig in 1 Korintiërs 13 dat geloof hoop en liefde hand aan hand gaan. Daarom sou ons ook nie hoop kon losmaak van liefde. En watter hoop het hy of sy wat liefdeloos is? Weer eens geliefdes, praat ons nou nie hier van 'n aardse, valse of tydelike liefde. Ons praat hier van liefde wat aan hom wat ware liefde is geanker is. God die Eenheid. Juist omdat God ons so lief gehad, toe ons elkeen nog sondaars en hopeloos was, toe ons elkeen nog haters van dit wat goed was, en ons eie vlees nagevolg, juist toe, het ons Here Jesus, toe die volheid van die tyd aangebreek het, mens geword.
ja, hy nog by God en self God was, het ons self verneder door die gestalte van een diensnig gevind te word. Ook nie so van hy kom, want te bewys om, wil het homself vir geen rede te verneder, want dit sal ook geen doel gegeen, dit sal ook bewust is. Nee, ons Heer Jesus, het mens geword, so dat elke gelowige, vanaf Adam tot op die laaste gelowige op aarde, waarde, hoop kan hê. Die hoop van die herstelling, herverenigend met God, die hoop van ewige verlossing van die sonde, en uiteindelik, die hoop van ewige lewe. Daarom geliefdes, moet ons saggies en teere liefde vir mekaar vra, as ons weet, dat Christus al die ding vir ons moontlik gemaak het. As ons weet dat ons vir ewig sy aangenome kinders is, die leiding van die Heilige Gees in elke gebed het, ja, eindelose hoop het, waarom word ons dan so makkelijk ingesluit in die aanslag van die Here? Ons weet ons verseker, Jesus is Heer. In die ewige heerlikheid sal elke gelowige met hom verkeer. Waarom dan vir ons saggies? Laat ons ons deur die sienlike nietige dinge in die lewe verkeer. Punt is gelees. Die man, vrou en kind wat weet dat die leiding wat ons nou moet verkeer, hoe gaan naam nie opgeweer kan word ten die heerlikheid wat hy kom is, kan nie anders as met alles in die lewens dood rustig is. Wetende dat Christus Heers en Gees al lewe regeer. En aangesien Christus eers homself moes verneder, eers mens moes word, eers moes ly en daarna moes sterf voor hy opgestaan en verheerlik is, lyk ons baie te dieselfde. Ook ons moet eers die leiding van die teenwoordige tyd gaan. Ook eers soos Christus volhard, ja, selfs ook eers sterf alvorens ons self verheerlik te word. En tot geliefdes, moet ons nou hier iets van mekaar bybring wat absolute onderwys gee. Iets wat net nog meer vir ons die hoop kan opvlam te midde van die groot verdrukking wat hy ons aangaan. Daar is 'n merkwaardige verskil tussen ons en Christus. Nooit, maar nooit, of ons nou 100 jaar oud word, of ons nou net 1 jaar leef, sal enige van ons deur God verlaat word. Nooit. Daardie onbeskryflike straf wat nie met woorde beskryf kan, wat ons net nie kan verklaar of verstaan, en die Here Jesus klaar vir ons elkeen genoem. Ja, al lees in Josua 1 vers 5, en die Here, elkeen van u wat hier is vandag, hierdie woorde kom weer, die ware leer, die ware hoop, hoekom ons geloof kan hê, die getuienis van sy ewige liefde. Die Here sê daar, ek sal jou nooit begeer en jou nooit verlaat. Geliefde is nooit beteken nooit. Dit beteken nie die Here gaan nie vir 'n oomblik nie nee, nooit beteken nooit. Die geliefde is juist in hierdie God is ons God. In hierdie God is ons geloof. 'N God wat met ons sal wees tot die volleinde van die wêreld. Ons vier ook al binnekom die geboorte van hom wat na die wêreld ons kom. Juist sodat u en ek weer hoop kan hê. Juist sodat alles van ons ten goede kan meenem. Ja, Jesus Christus het na die wêreld gekom sodat ware hoop alleen in sy verlossing gestalte kon kry. Dit is as Jesus Christus nie gebore was nie, sou hy nie kon sterf. En as hy nie kon sterf nie, sou hy nooit opgestaan het. En as hy nooit opgestaan het nie, wel, dan het die mens geen hoop op verlossing van die dood gehad. Maar God sê dan, die verlosser het gekom. Hy was die lewende brood in die hemel neergedaal. En as een ding van daardie brood eet, in ander woorde, in Jesus Christus glo, dan het ons hoop.
die hoop van ewige lewe. Liewe gemeente, wat ons vandag hier geleer, ons het geleer elke preek behoort drie elemente te bevat: sonde, verlossing, dankbaarheid. Maar het ons geleer die drie elemente moet altyd gegrond wees in hoop. Ook nie sonder enige hoop, die hoop met bevredigings, Jesus Christus. Want het ons gesê, wie mense die hoop gee in Jesus Christus is nie besig om te breek. Is iets anders. Is een lewensafrigting, is nie breek. Immers, geen man trou met 'n vrou en weer geen bewind. Net so, luister geen mens na 'n boodskap of ander geloof aan as daardie boodskap en geloof nie vir hom of haar waarde hoop bring. Maar het ons verder geleer, die wonderlikste vooruitsig is dat ons weet daar is iets meer. Daar is iets meer in die God. Iets beters as om net na die vergodelike wêreld te kom. Want hierdie wêreld is aan die verbygaan. Ons anker van hoop kyk juist vooruit en sien onsienlike voordele. Ons anker van hoop kan geensins losgemaak word van geduld. En ons anker van hoop kan geensins losgemaak word van geloof. Geloof. Dis die drie elemente. Die wonderlike is geliefdes. Elke gelowige het reeds die drie elemente. Elke gelowige sien uit na die hernuwing van die skepping. God skenk aan elke gelowige die nodige geduld. En elke gelowige ontvang ook die geloof van God. Alles met die kragtige werking van die Heilige Gees. Sonder enige meewerking van die mens. Ja, ons moet verantwoordelik wees, verseker. Maar saligheid word deur God alleen in Christus bewerk deur die krag van die Heilige Gees. Geen ander mens nie. Laat ons dan hier uitgaan en saam met Paulus uit. Ons het 'n hoop wat beskaam. Verbly nie altyd in die Here. Ek herhaal, verbly nie. Want ook die nietige wat een sal eendag in die gaan. Ja, die hele swaar omstandighede sal ook eendag soos gras verdwyn. Maar hy wat gelei het in die dood, die sonde en die Satan oorwin het. Hy wat aan die ewige hoop op verlossing van alle kwaad gebied. Hy is weg nie, tot die voorreinde van die wereld. Aan hom is daar geen einde. Hy is nietig, hy is ewig. Ja, hy sal ook met u wees in die gemaakte skepping. Wanneer die saligheid waarop u met volharding gehoop het, onherroepelik, lewensgroot, tastbaar en onontkenbaar vir die eie oog sal afspeel. Amen. Ons bid saam. Ons almagtige Here. Ons staan voor U Here weer eens aan een kant se brokkens. Tegnies moes ons geen hoop gehad het. Tegnies was ons verlore. Tegnies moes elkeen van ons in die moeras gegaan. Moes ons gestraf gewees het vir elke sonde wat ons doen, want is het ook klein. En toch het u gesê, elkeen wat aan my glo, het die hoop wat u bestaan. Vir hom bied ek nie sommer die hoop nie, die hoop van die ewige lewe. Daarom jubel ons vanmôre uit, dankie, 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 dat u bereid is. Om so laag soos 'n slang te daal, om te vernederig tot op die aarde toe. Om die mees brave manier van sterf kruising neer te gaan. Om aan daardie kruis te versmoor. Om onherkenbaar as mens daar te kom. Dood te belang. Op ons. Sy het vir ons ooit op ons gewees. Maar Heer, ons kan nie anders om met raam te stort, want ons daarom dink nie, want ons weet dat ons nie verdien.
dankie dit te vir ons hande, dat ons vandag kan lewe, dat ons kan sê, daar is iets meer, daar is iets meer, iets wat kom. Ons gaan nie die hele tyd met sterkte en hartseer, en gaan te kyk na waar dit is. Is daarom hier in ons intree gebroken is. Nie weet wat daar gebeur het, tragiese gebeurtenis. Maar hier vertroos om met die wete. Eendag sal hy weer herenig in sy geliefde dogter. Vertroos om met die wete. Niemand wat ingaan in Christus sal verlore gaan. Niemand. Ons dink aan Maria, sy vader verloor. Heer, dis ook nie lekker. Dis onuitspreeklik om hom sy vader te verloor. Daar is nie meer daar die raad en leiding wat jy gehad het. Maar U is nog daar. Troos Maria met die wete. U is altyd met hom. U is sy skaduw en sy regterhand wat nooit van hom sal wyk. Sy bewaker wat nooit sluimer of slaap. Dit is die bloedie is ook is. Die is ook sy bewaker wat nie sluimer of slaap. Heere, dank jy vir ons wat nou moet in die swaar tyd gaan. Troos ook vir ons met die wete dat die tussen skaduwee nooit van ons by. Ons skaduwee bly met ons van die dag wat ons gebore word tot die dag wat ons heen gaan. Maar die anders as ons skaduwee bly nie net op aarde nie, maar ook wat ons heen gaan met ons. Help ons om vertroosting te vind in die wete wat die met ons is. Help ons om hoop te hê. Ons is opgewonde met die evangelie. Ons is opgewonde met die feit dat ons hoop in U het. Ons is selfs opgewonde met die feit dat ons nie hoop wat sê alles is 100%, daar is nie twyfel nie, ons is reg, ons is net omdat dit iets is om te sê. Nee, ons is opgewonde omdat ons weet U bied vir ons. U sê immers, kom na my, almal wat vermoeid en belas is. Daarom weet ons Here nie net hoop is my, maar ook rus. En as ons praat van rus, dan beteken dit ons ontspan in U. U laat die swaar las van ons sonde ophou. En U maak van ons kalmte alleen in U vind. Daarom vra ons ook Here, vergewe asseblief alles wat ons doen. Is in dade, gedagtes of woorde. Lei ons dwalende gedagtes, soos ons Psalm 25 so pragtig sê. En lei daai gedagte af van ons reg na U. Sodat ons altyd hoop in U kan hê. Ons bid dit alles in naam van hom wat is. Hom wat was en wat kom. Die ewige koning Jesus Christus. Die redder van ons siele. Hy wat op ons plek hopeloos en Gods verlate geword het. Sodat ons nooit van God verlate sal hoef te word. En nooit ooit hopeloos sal te word. Alles aan een krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Dit is verskeie geleentheid om die Here te dien. Dit is offergawe.
dat jy dit een van die Here aanbid. Baie dankie daarvoor. Nou liefdes, ons gaan afsluit met pragtige gesang wat in 14 vers 1 en 2. Dis net so pragtig aan met die prediking vanoggend. Die hoop van Jesus Christus is inderdaad ons anker. Ons vaste hoop. Ons behoort aan die Here en niks maar niks sal ons ooit van hom kan skei. Immers heers sy liefde bewaar hy ons elkeen. Kom ons staan, loop ons ons oor.